Johannes 17 vers 6. Ek het u naam bekend gemaak aan die mense wat u my uit die wêreld gegee het. Hulle het aan u behoort en u het hulle aan my gegee en hulle het u woord gehoorsaam. Hulle het aan u behoort. Hebreërs 12 vers 9. Verder, ons het ons vaders na die vlees as kastyders gehad en ons het vir hulle ontzag gehad. Moet ons nie veel meer aan die Vader van die geeste onderworpe wees en lewe nie? Job 32 vers 8. Maar dit is die gees in die mens en die asem van die Almagtige wat hulle verstandig maak. Johannes 4 vers 24. God is gees en die wat hom aanbid, moet in gees en in waarheid aanbid. Johannes 14 vers 6. Jesus antwoord hom: Ek is die weg en die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader behalwe deur my nie. Weens die sondeval moes Jesus uit die hemel middelaar word van ons geestelike terugkeer in Vader in wat Gees is. Hemelse Vader, dankie vir Jesus, dat U ons as mensdom aan Jesus gegee het om deur Jesus te volg, ons weg terug te vind na U. Ons Vader van ons innerlike geestoestand en welstand van vrede in Christus. Amen.